Ek groet u hartlik. Hoe lekker is dit nie om die woorde te hoor. Daar's niks teen u nie, is vrygespreek. Dis wat Romeine 4, 8 en 9 skryf. Sulke woorde sê dit gaan goed met 'n mens. Wie niks teen het nie, wie se sonde vergewe is, dan niks teen staan nie en ongeregtigheid nie toegereken word nie. Toegereken, in ander woorde, daar's niks wat teen jou gehou kan word om te wys dat jy skuldig is nie. Dit gaan goed met so 'n mens, skryf die Bybel. En om dit te verstaan, lees ons hoofstuk 5 wat eintlik so 'n bietjie verder verduidelik. Want hy in hoofstuk 5 vers 8 skryf, want Christus het vir ons gesterf en sy bloed gestort, natuurlik toe ons skuldig was en ons nog nie vrygespreek was nie. Het hy vir ons betaal deur sy bloed vir ons te stort. Hy het uiteindelik dit volbring of betaal wat nodig was vir die loon van hierdie sonde wat die dood is, moes hy betaal wat nodig is, sodat ek en jy nie hoef te sterf nie, maar hy het in jou plek vir my en vir jou gesterf. En daarom, deur sy bloed en vergifnis, is ons vry, staan ons nie meer skuldig nie. Is ons nie meer slawe in gebondenheid of vas in sonde ten opsigte van skuldig wees nie, omdat Christus betaal het. Jy is losgekoop, vrygekoop. Dis wat hoofstuk 5 sê, Christus het betaal vir jou. Gaan leef as verloste, 'n vry, 'n wonderlike, vry lewe in God. Van geen skuld wat teen jou is nie. Geen skuld wat jy dra nie. Danksy deur Christus Jesus, ons Here, en die liefde van God. Die Here seën jou.